Die landbounuus word verskaf deur Veeplaas, die tydskrif vir die veeboer. In vandag se landbounuus: Verkopers glimlag oor hoër bokhaarpryse, merinos blink uit in George, die week se wolpryse en rekordspat by nog 'n wildveiling. Ten spyte van 'n groot aanbod, was bokhaarpryse by die derde veiling van die winterverkoopseisoen ten gunste van die verkoper. Die gemiddelde markaanwyser het met 1,3% verbeter om op R170.71 te sluit. Die jaarlikse Suid-Afrikaanse vleismerino en donne-merino kudde-evaluering is by die afgelope George Skou aangebied. Die kompetisie is vanjaar vir die 30ste keer aangebied. DJ Malherbe en seun van die plaas Kweekraal by Riversdal is in die vleismerino klas as algehele wenner aangewys. Die Cape Wool Merino aanwyser het van dese week met 1,3% gedaal om op R113.97 te sluit. Dit is steeds 2,1% hoër as die openingsveiling van die seisoen. Altesaam vier Suid-Afrikaanse rekords het gespat tydens die Trophy Breeders Wildveiling wat van dese week naby Thabazimbi aangebied is. 'n Dragtige Livingston elandkoei is onder andere vir 'n allemintige R650 000 verkoop. Nou is dit tyd vir nuus van die week met Dawie en Tim Du Plessis. Ontbytsake landbounuus, aan u gebring deur Veeplaas. Kry jou uitgawe vandag nog by jou naaste kleinhandelaar.